Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is vir sending, spesifiek vir Zimbabwe, Malawi en Mosambiek. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of per SnapScan oorbetaal. Merk dit asseblief u bydrae, Zimbabwe, Malawi, Mosambiek. Vanmiddag om 5:00 kom die Griefshare groep by die kerk bymekaar. Môremiddag om 5:00 oefen die koor en ook alle nuwe lede is welkom om te kom aansluit. Woensdagoggend om 10:00 is dit voorbidding by die kerk. 5:30 Woensdagmiddag is dit Leef Logos Bybelskool en donderdag 5:00 vergader die Platbosstreek se wijksleiers en streeksleiers by die kerk. Vanaf 1 tot 31 Mei vier ons Dankbaarheidsmaand. Dankbaarheidsmaand neem die plek in van ons maand van tiendes. Gedurende hierdie maand wil ons vra dat u dankbaarheid op verskeie maniere sal betoon. Ons vra dat u vir die Here sal dankie sê deur gebed en dat dit sal oorgaan in aksie. Indien u so voel, kan u u dankbaarheid ook finansiëel wys deur 'n geldjie in die koeverte te plaas. Koeverte sal deur wijksleiers afgegee word en sal ook by die kerkkantoor en kerk beskikbaar wees. Om so u dankbaarheid te wys, maak dit vir ons moontlik om God se goeie nuus verder met ander te deel. Wat 'n voorreg is dit nie om op hierdie manier ons dankbaarheid te betoon en om so God se verskil te wees nie. Ons het die volgende lidmaatskapsertifikate ontvang. Pieter en Annabel Steyn van Hoofweg Wes 193 het oorgekom vanaf Kakamas gemeente. Rika Du Plessis van Strandveld Singel 80 Ellensrus het oorgekom vanaf Skuilkrans gemeente, terwyl Amanda Zietsman van Belladonna woonstel nommer 7 Stilbaai Duine oorgekom het vanaf Oeverkruin gemeente. Baie welkom julle. Met die senior bediening se Slangrivier Warm Winter projek wil hulle graag verskil maak in een van die gebiede wat ekonomies die swaarste kry in ons streek. Hulle wil graag wolmissies en serpe aan die kinders van Slangrivier voorsien om hulle te help om die komende winter te trotseer. U kan betrokke raak deur missies en serpe te brei of te hekel of wol te skenk of indien u nie kan brei nie om kontant te skenk sodat wol aangekoop kan word vir hierdie projek. Enige kleur is welkom, maar indien u dit koningsblou kan doen, sal dit wonderlik wees, aangesien die fokus op bykans 600 skoolgaande kinders tot by graad 9 is en dit dan ook kan help dat hulle dit kan skool toe te aantrek as deel van hulle skooluniform. Hulle wil graag die eerste week van Junie hierdie serpe en missies gaan afgee en daarom vra ons dat u indien u dit voor daai tyd net vir ons hier by die kerkkantoor kan kom afgee. Vir meer besonderhede kan u gerus vir Dominee François Taljaard of vir Dominee Maurits Heineman skakel. Alle belangstellendes in die funksie van 'n musiekkoördineerder word genooi om by die kerkkantoor hul belangstelling te registreer. Vir verdere besonderhede rondom hierdie posisie kan die kerkkantoor gekontak word by 028 754 1705. Die sluitingsdatum vir hierdie posisie is Woensdag 21 Mei 2025. Ons gaan sommer weer lekker kuier by ons koffie by die Kruis Koffiewinkel op Vrydag 30 Mei vanaf 9:00. En dit beloof om weer eens 'n fees te wees van heerlike lekkernye. Die gasvryheidsbediening het egter die hulp baie, baie nodig. Indien u bereid sou wees om vir ons enige gebak, soet of sout vir die koektafel te maak, sal ons dit verskriklik waardeer. U kan gerus vir Tersia by die kerkkantoor skakel indien u ons hiermee sal kan help. Ons gaan ook lamskerrie en rys die oggend verkoop teen R50. So daar sal net 'n Beperkte aantal hoeveelheid beskikbaar wees, so moenie hierdie heerlikheid misloop nie. Sien u 30 Mei.